Hier is iets wat julle verhouding stadig maar seker doodmaak, terwyl jy dink julle maak dit beter of jy dink ons werk nou aan ons verhouding. En dit is daai ernstige gesprekke. Jy sien dit nie as beklei nie, ek weet. Jy sien dit as ons praat uiteindelik oor die goed wat belangrik is. Jy wil vir hom sê, wat is dit wat jou pla? Wat is verkeerd in julle verhouding? Wat as hy tog net kan sien wat jy bedoel, dan gaan julle dit beter kan maak. Hy sien dit as, oh, hier gaan ons alweer. Stadig maar seker, hoe meer julle daai ernstige gesprekke het en dit raak baie en baie, begin 'n man wegtrek van jou. Hy wil dit vermy. Naderhand wil hy jou vermy. En hierby sê ek nie moet nooit ernstige gesprekke hê nie, maar dink asseblief aan die volgende voor jy 'n ernstige gesprek open. Is dit regtig 'n wesenlike probleem vir julle verhouding? Of wil jy hom net meer soos jy maak?